Roberts, of van julle ken my dalk as Annelie op Sewende Laan. Ek is tans besig met 'n wonderlike gemeenskapsprojek wat hand aan hand hardloop met die Klein Karoo se Nasionale Kunstefees. Die projek se naam is Dreams to Reality en dis 'n projek waar kinders in die gemeenskap die geleentheid kry om deur workshops en opleiding die geleentheid kry om aan 'n toneelkompetisie deel te neem waar hulle dan 'n beurs kan wen om vir 'n jaar lank dramaopleiding te kan doen. Die feit dat ek die geleentheid kry om elke dag te kan toneel speel en iets te doen waaroor ek passievol is en dat ek nog 'n salaris daarvoor betaal word. Ek is baie passievol oor skryf en hopelik kry ek nog die geleentheid om in my loopbaan te skryf aan films in ons land en die geleentheid om daardie films te kan produce en daar te kan speel en te kan create in 'n wonderlike filmindustrie wat regtig besig is om te groei in ons land.